Bang is beslis iets wat elkeen van ons in hierdie lewe al beleef het. 'n Josua moet die groot skoene van 'n Moses vol staan. Moses het gesterf en dan val die mantel van Moses op die bang skouers van 'n Joshua. Joshua 1 vers 1 tot 9. Na die dood van Moses, die dienaar van die Here, het die Here vir Joshua, seun van Nun en assistent van Moses, gesê: Moses, my dienaar, is dood. Maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk. Gaan na die land toe wat ek aan hulle, die Israeliete, gee. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af en van die Libanon af tot aan die groot rivier die Eufraat. Die hele gebied van die Hetiete tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Moses, Joshua, Gideon, Dawid, Jesus, ek en jy, almal ken bang. Maar die verskil tussen bang en bly is een tree wat net jy kan gee. Papa Vader, hierdie week lê voor my en as ek ook so terugkyk en ek sien die stofwolke van die Egiptenare wat agtervolg het, dan weet ek nie wat om te maak met die Rooi See wat voor my lê nie. Hierdie berge van onmoontlikheid wat ook hierdie week in my pad lê nie. Dankie dat ek kan weet dat U die God is wat die Rooi See kloof, wat berge skuif. U ken ook my Goliatte wat dalk hierdie week gaan opstaan. U ken ook, o Vader, die Jericho's mure, daardie onmoontlike dinge. U ken alles van my. En daarom is dit so wonderlik ook om vandag net vir U te kan sê, ek vertrou U met my alles. Maar leer my soos 'n Joshua om ook vas te hou aan dit wat U vir my wys, wat U vir my sê, sodat ek ook vanuit U oorvloed kan leef. Ek is nie bang nie, want ek weet U is by my. Al klop die hart vinnig, al het ek 'n knop op die maag, dankie dat ek kan uittree en kan weet ek is saam met U meer as 'n oorwinnaar. Dankie Here Jesus. Dankie Heilige Gees. Dankie Papa Vader. Amen.